Ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus. Vandag kuier julle weer hier saam met my op die plaas en ek daag die arme kamera vrou uit want julle moet maar die wind en die kiewiete en die voeltjies en die plaasgeluide verskoon. Maar hier is my baie spesiale plek hier op die plaas. Dit is 'n pannie agter ons huis en nie net omdat dit die water is wat so mooi is nie, maar ek is mal oor die watervoels. En vandag se boodskap is nie 'n preek nie. Vandag kom ek sommer net uit my hart uit met julle getuienis deel van wat die Here die afgelope tyd vir my gedoen het. 'N Week of wat gelede was daar werklik ware uitdagende situasie in my lewe. Ek is baie emosioneel gewees oor hierdie situasie en dit het my op 'n plek gebring waar ek in kontak gekom het met goed waarvan die Here my baie lank al terug van vrygemaak het. En as gevolg van omstandighede het ek nie 'n keuse gehad as om weer daarin betrokke te wees nie. En ek het besef ek moet mooi kop hou sodat ek nie my bevryding en my innerlike genesing wat die Here vir my gegee het oor die jare sou verloor nie. Maar ten spyte daarvan is ons mos maar net almal mense. En raak ons koppe moes maar baie keer de mekaar. En die een oggend was ek werklik waar op 'n baie emosionele plek. En ek het stil geword in my binnekamer die oggend, daar waar ek bid. En daar's baie verskillende maniere waarop ons kan bid. En een daarvan is om na die genade troon van God te nader. Hebreërs 4 vers 16 sê, kom met vrymoedigheid na die genade troon. En soms is dit sommer ietsie wat ek doen en dan vra ek vir die Here 'n genade troon verskyning. Ons is eintlik altyd in sy genade en ons mag eintlik altyd daar gaan, maar hier is sommer net so ietsie wat ek altyd doen en dan probeer ek regtig waar myself afsluit van alles af en absoluut fokus op 'n ontmoeting met die Here. Ek doen dit nie baie nie, maar uit half desperaatheid en moedeloosheid omdat ek op so 'n emosionele plek was, het ek daardie oggend dit vir die Here gevra. Ek het stil geword, het gesukkel om te konsentreer en ek het bly bid en ek het bly vra vir die Here, neem my na die genade troon in die teenwoordigheid van God die Vader. En hierdie is my getuienis, die volgende oomblik was ek daar, baie sag en baie rustig. En as ek hierdie vir julle vertel en ek verwys na God die Vader en na Jesus Christus en na die Heilige Gees, is dit nie asof ek hulle gesien het in die vorm van mense nie. Dit was eerder asof ek hulle beleef het. Dit was 'n belewenis wat ek gehad het, dat elkeen van hulle daar was. In hierdie oomblik het ek net ervaar dat toe Vader God opdaag, die kalmte, die vrede en die rustigheid van die Here daar was. Dis hoe ek geweet het, hy is daar. Die volgende oomblik het ek ook beleef dat die Here Jesus daar is. En die Here Jesus het my gewys hoe lyk ek voor God die Vader. Ek het gelyk soos een van hierdie Amerikaanse weermagmanne, hierdie special forces ouens wat vir 'n baie spesifieke taak gestuur is en hulle is dan vol weermag toerusting. Ek het weermag klere aangehad. Ek het gewere gehad, hierdie vreeslike tegniese weermag toerusting, 'n helm oor my kop, 'n klanktoerusting by my mond, spesiale nagtoerusting oor my oë, klomp wapens goed oor my arms, goed hier af langs my bene. En dit is hoe ek gelyk het. En dit was asof die Here vir my wou kom wys in hierdie situasie wat vir my 'n geestelike uitdaging is. Ek het myself half toegepak met allerhande geestelike toerusting. Ek was so gefokus dat ek self hierdie situasie moet oplos, dat ek my letterlik belaai het soos 'n weermag persoon met geestelike toerusting. Die Here Jesus het saggies in hierdie belewenis wat ek gehad het begin om al hierdie weermag toerusting van my uit te trek en dit van my af te haal, totdat daar naderhand niks daarvan oor was nie. En al wat ek aangehad het onder hierdie toerusting, was 'n lang, wit jurk. Dit het my laat terugdink, of dit het my laat dink, aan die skrif in Openbaring 3, wat sê, die Here se geregtigheid is 'n wit kleed. Hy trek vir ons 'n wit kleed aan. En dat dit eintlik al was wat ek in hierdie situasie nodig gehad het. Ek moes net in die geregtigheid gebly het, wat Jesus Christus vir my bewerkstellig het. En ek het dit so onnodig
ingewikkeld gemaak, deurdat ek al hierdie geestelike toerusting op myself gepak het. En hiermee sê ek glad nie, dis verkeerd om geestelike toerusting te hê nie, maar my perspektief rondom dit in hierdie situasie het versteurd geraak. Die volgende oomblik het ek 'n wonderlike belewenis gehad. Uit hierdie gedeelte van die visioen, of die geestelike belewenis wat ek gehad het, waar God die Vader geposisioneer was, het daar hande gekom en hulle het vir my onder hierdie wit jurk 'n paar weermag skoene, soos hulle eintlik sê in Engels bootse, aangetrek. Hierdie regte ou weermag bootse, soos wat ek onthou, die manne in die ou dae in die komando gedra het en my boeties toe hulle in die weermag was. En dit was genoeg. Dit was al wat ek aangehad het. Die lang wit jurk en die weermag skoene in hierdie situasie. Die skoene het my laat dink aan Efesiërs 6, die wapenrusting van God, wat die skoene die bereidheid is om die evangelie te verkondig. En ek het gedink, dit is wat die Here vir my sê, al wat ek moet doen in hierdie situasie is, ek moet net fokus dat ek die evangelie moet verkondig. Maar toe kom die Here Jesus, en die Here Jesus positioneer agter my, en hy trek my na hom toe, ek het met my rug na hom toe gestaan, soos 'n kind, en hy laat my met hierdie weermag skoene van my bo op sy voete staan. Julle weet soos wanneer mense 'n klein kind vat en jy positioneer die kind op jou voete en jy loop dan so met die kind. En dit was vir my wonderlik, want ek het besef, dis nie ek wat die evangelie verkondig nie, dis die Here Jesus. Hy is die evangelie. Ons stap eindelijk op sy voete, en sy voete is die deurboorde voete van die kruis, wat hy aan die kruis gekry het. So, dis nie eintlik ons wat mense moet oortuig van die evangelie nie. En na hierdie geestelike belewenis het ek Efesiërs 6 weer gaan lees. En toe het ek besef, daar staan eintlik, ons moet die bereidheid hê om net die evangelie te verkondig. En dan sal die Here voor ons uitgaan en hy sal mense oortuig van die evangelie. Die kiwietjies getuig saam met my vanoggend. En dit het my 'n vreeslike kalmte en rustigheid gegee. Die volgende het ek 'n dom ding gedoen. Ek het begin bid en ek het gevra, Vader God, wys my my sonde. Wys my of daar goed in my lewe is in hierdie situasie, wat verkeerd is. Verkeerde hartsgesindhede, verkeerde uitkyke, miskien is daar nog onvergewensgesindheid in my hart. En ek het vir Vader God gevra, wys my my sonde. 'N sagte, rustige stem het vir my gesê, my kind, ek kan dit nie doen nie, want ek kan nie jou sonde sien nie. As jy wil weet wat jou sonde is, vra vir Heilige Gees, want ek sien nie my kinders se sonde nie. Dit was vir my verstommend. Ons weet dit en ons lees dit in die woord van die Here dat God ons sonde vergewe, dat die Here Jesus dit aan die kruis vir ons betaal het. En dan vergeet ons wat die praktiese implikasie daarvan is. En daardie dag het ek die realiteit werklik waar daarvan weer beleef. In Openbaring 20 gaan ons voor die wit troon oordeel van God verskyn. En daardie dag gaan die boek van die lewe geopen word. En al wat Vader God gaan sien, is of ons naam in die boek van die lewe geskryf is of nie. Hy sien nie ons sonde nie, want sy seun het ons sonde uitgewis. Was verstommend. Dis die God van liefde. Dis ons Vader. Hy sien werklik waar nie ons sonde nie. Ek het stil geraak en ek het gevra, Heilige Gees, praat U dan met my, asseblief. Want ek wou seker maak of ek op die regte pad is in hierdie situasie wat vir my 'n uitdaging was. Die volgende oomblik het ek 'n belewenis gehad, dat die Heilige Gees kom en hy lyk soos 'n onderrok, soos sagte wit onderrok, wat onder hierdie jurk van my ingaan. En ek word hierdie onderrok aangetrek en hierdie onderrok is styf teen my liggaam, by my, naby my. Julle weet, ek kom nog in die ou dae. Ons as kinders moes as ons rokke aangetrek het in die tyd waarin ek groot geword het, toe ons nog kerk toe moes gaan met rokke, dan moes jy 'n onderrok aangetrek het.
Vandag lag my dogter vir my daarvoor, want die nuwe generasie doen dit nie. Ek is nie baie lief vir 'n rok nie, ek moet dit bely. Maar tot vandag toe, as ek 'n rok aantrek of 'n romp, dan kan ek nie anders nie. Ek het nog 'n oudtydse onderrok in my kas, want daai onderrok is vir my soos 'n troos, dis soos 'n versekering. Ek voel veilig as ek weet ek het die onderrok onder my rok aan, want dit steun aan my liggaam, dis naby my. Sonder 'n onderrok, as ek 'n rok aantrek in die werklike lewe, voel ek ontbloot. So 'n bietjie oudtyds. Maar dit is die beeld wat die Here vir my kom wys het. Die Heilige Gees is my onderrok. Hy steun aan my. Hy's by my. Hy help my dat ek nie ontbloot voel nie. Want hy is die een wat my hart vir my ontbloot. Dit was 'n wonderlike belewenis. En van daar af verder het die Here my vreeslik vrede gegee in hierdie situasie. Die Here het vir my 'n totale nuwe perspektief gegee oor wat evangelisasie beteken. En weet julle, dis vir my baie lekker om in Ligpunt se span te werk, om deel te wees van Ligpunt se span. Een van die voordele daarvan is iemand anders in die span, gewoonlik pastoor Marius. Hy is die groot evangelis, hy gaan doen die evangelisasie. Ek is eerder lief vir goed soos lering, prediking, die woord en ander tipe bediening. En ek het myself nog altyd getroos dat ek nie 'n vreeslike goeie evangelis is nie. En wat vreemd is, al die jare wat ek die Here dien, wat die Here my 'n baie spesifieke opdrag gegee het, 'n paar keer oor hierdie jare, om spesifiek na spesifieke persone toe te gaan en die evangelie aan hulle te gaan verkondig, het hierdie mense elke keer geweier om die evangelie te aanvaar. Dit was harde ouens gewees en hulle het geweier om die evangelie te aanvaar. Ek het baie keer gedink dit is omdat ek 'n slegte evangelis is. Maar op 'n dag het daar 'n man in ons kerk kom getuig. En hy het hierdie nadoodse ervaring gehad na 'n motorongeluk en die Here het hom teruggestuur. En hy het vertel toe hy in die hemel kom, was daar 'n oomblik en waar die Here vir hom gesê het: "Onthou jy daardie en daardie persone? Ek het hulle na jou toe gestuur om die evangelie aan jou te verkondig en jy het hulle weggewys. So jy kan nie sê ek is 'n onregverdige God nie, want ek het jou 'n kans gegee." Hierdie man se getuienis het my groot vrede gegee daai jare. En ek het gedink, miskien gebruik die Here soms mense soos ek om die evangelie aan moeilike ouens te gaan verkondig, tot eer van die Here, sodat as hulle eendag in die hemel kom en hulle dan die evangelie geweier het, dit tot eer van die Here se geregtigheid is dat die Here hulle wel 'n kans gegee het. En van toe af het dit nie eintlik meer vir my saak gemaak nie. As ek die evangelie aan iemand verkondig en hulle dit nie aanneem nie, dit het eintlik nie meer vir my saak gemaak nie. Maar nog steeds was ek nie baie lief daarvoor om spesifiek evangelisasie te doen nie. Maar met hierdie ondervinding wat die Here vir my gegee die afgelope tyd, het my hart oor evangelisasie heeltemal verander. Dit het vir my 'n persoonlike ervaring geword. 'n Ervaring waar ek met my ou weermagskoentjies bo op die voete van die Here Jesus staan. 'n Ervaring waar ek beleef dat wanneer ek na mense toe gaan en die evangelie verkondig, dit 'n persoonlike ontmoeting tussen hulle en die Here is. En dit gaan eintlik glad nie oor my nie. En weet julle wat wonderlik is? Die Here het begin en hy het my teruggestuur, die een na die ander, na mense wat in my lewe is, wat die evangelie nie wou aanneem, baie jare nie, vir baie jare. En vir 'n tweede keer kon ek teruggaan. En hierdie keer kon ek beleef hoe die Here hulle harte voorberei en hoe die Here hulle harte verander het. En weet julle, sommige van daai mense was mense wat nie noodwendig my goedgesind was nie. Mense wat my op 'n manier vervolg het. En vandag wil ek vir julle sê, wees versigtig hoe jy met jou vyande omgaan. Julle weet, die woord van die Here sê vir ons, ons moet vir ons vyande bid en hulle seën. En daar's 'n baie spesifieke rede daarvoor het ek die afgelope tyd agtergekom.
Wat gaan jy doen as die Here op 'n dag opdaag en hy kom sê vir jou, ek stuur jou na jou vyand toe, gaan verkondig die evangelie vir hom. Weet julle, ek was so begeester die afgelope tyd met hierdie evangelie ding, dat ek vir die Here gebid het en gesê het, Here, stuur my na enige plek toe. Ag, sommer na 'n wille plek toe, soos Iran, of een van daardie plekke waar dit so moeilik is om die evangelie te verkondig. En die Here het my kom verras. Hy het my na mense toe gestuur, in my eie omgewing, waarheen ek gedink het, ek nooit weer sal teruggaan nie. Waar ek gedink het, die deure is toe. Want ek het vir God die keuse gegee en God is soewerein en hy kan jou stuur na wie toe hy ook al wil. Maar God is ook al wetend. En weet julle wat wonderlik is? Dat in hierdie proses het die Here vir my groot bevryding kom bewerkstellig. Dit is absoluut een van die naaste ervarings wat ons kan hê in die teenwoordigheid van die Here. As jy voor iemand sit en die evangelie verkondig in liefde, wat jy weet, hierdie is vir jou as 'n mens onmoontlik. Dis net vir God moontlik om dit in jou hart te kom bewerkstellig, om in liefde die evangelie te verkondig aan iemand wat jou nie eers goed gesind was nie. As jy die teenwoordigheid van die Here wil beleef, gaan verkondig die evangelie aan jou vyand. Jy sal nêrens sterker die teenwoordigheid van die Here beleef as in so 'n oomblik nie. Partykeer soek ons die ervarings in gestruktureerde plekke en dan lê dit sommer net daar naby ons. En dan lyk dit vir ons miskien of alles baie die mekaar is. Die Here het 'n plan agter dit alles. In hierdie tyd stuur iemand eendag vir my 'n boodskapie. En hierdie vrou sê in haar boodskapie, "Sometimes it seems like everything is falling apart, but actually it's falling into place." Ons moet net die Here vertrou. Ons moet sy hand vat. Wat vir jou dalk onmoontlik lyk, wat vir jou dalk na 'n groot uitdaging lyk, wat dalk vir jou moeilik lyk, besef jy nie, die Here is besig om jou vry te maak. Die Here is besig om vir jou 'n nuwe deur oop te maak. Die Here is besig om jou persepsies te verander. Die Here is besig om jou dieper en nader te vat, sodat nie net ons wat die kinders van die Here is, die liefde van God die Vader kan beleef nie, maar 'n hele verlore wêreld daar buite. Want dit gaan nie net oor ons nie. Dit gaan nie net oor ons gemak nie. Dit gaan nie net oor ons emosies nie. Dit gaan oor wat Vader God besig is om met die mense om te doen. En as ons op daai plek kom, dan besef ons wie en wat die Here werklik waar is en hoe bevoorreg is ons om hom te dien. En die wonder dan daarvan is, dan word ons vry en ons word gesond. Ons verdiep en ons gaan geestelik na 'n plek toe wat ons nooit ooit sou kon raai die Here vir ons sou kon doen nie. Dit is my getuienis vir vandag. Dat elkeen van julle sal beleef, die Heilige Gees is so naby soos 'n onderrok aan jou. Ons staan op die deurboorde voete van Jesus Christus in alles wat ons doen. En ons Vader, ons God die Vader, kyk deur oë van liefde na ons. Deur die oë van die werk van sy Seun aan die kruis. Hy sien nie ons foute en ons tekortkoming nie. So gaan met vrymoedigheid na die genade troon van God. Mag hierdie getuienis vir jou iets beteken. Ek bid dit in Jesus naam en mag die Vader, die Seun en die Heilige Gees daardeur verheerlik word. Dankie dat ek hierdie met julle kon deel en dankie dat julle saam met my hier op die plaas vanoggend kon kuier. In die naam van Jesus. Amen.